Een van die werklikhede van die lewe is dat mense nogal vieslik met ons kan wees. En die duiwel spesialiseer daarin om ons koppe vol te maak met al die lelike dinge wat mense aan ons gedoen het. Hoe vra die Here van ons moet ons op al hierdie dinge reageer? Die verhaal van 'n man wat by die nagmaal langs die moordenaar van sy pa beland het, het my diep geraak. Hy het nie kans gesien om die tekens van die Here Jesus se liefde en vergifnis aan te gee na die man wat sy pa doodgemaak het nie. Hy het uitgeloop en toe hy buite kom, herinner die Here hom aan die woorde van Johannes 13 vers 15, waar die Here Jesus sê dat hy vir ons 'n voorbeeld gestel het en soos hy vir ons gedoen het, moet ons ook doen. Hy het besef dat Christus vir hom wat dit nie verdien nie, genade gegee het. En nou vra die Here van hom om die tekens van God se genade aan te gee vir 'n ander wat dit ook nie verdien nie. Hy het teruggegaan en met blydskap die tekens van God se liefde en genade na die moordenaar van sy pa aangegee. Dit is vir ons nogal moeilik om ander te vergewe, maar as ons besef dat ons God se genade en vergifnis op geen manier verdien nie, dan word dit makliker om dit ook aan te gee na ander wat dit net soos ons nie verdien nie. Gaan jy in hierdie nuwe jaar die voorbeeld van Jesus Christus volg deur God se liefde en genade aan jou elke dag aan te gee na ander wat dit net soos jy nie verdien nie?